Dit is een great game gehad. Oh, kan jij die ook? Alsjeblieft kan je net opstellen. De ambulance gaat om voor een seconde in. Maar het is een Nou, is wel een off, hè? Ja, dat is echt zien. Hij is een nieuwe skepsel. Je bent zwaar. Het is zelf niet. Het is een stukje drank. Nee, maar jij. Ja, je moet je daar gaan zingen zielkundige. Ja, zij al je drop. Is jij al je drop? Stem! Jezus, aan het jongen. Je los. Wat zie je doen? Doe mij toegang naar mijn club. Doe dit goudenhuis. Zielkundig. Jij gaat nou naar de zielkundige. Jij gaat nu. Kijk mij. Ik ben met huis en ik doe ongelooflijk. En het... Dan moet je het veel. Dan moet je nog weer water drinken. Nee, maar het is Dan ben je vast. Ik wil 180% omdraaien. Als je cirkel. Doe het cirkel. Ja, vol. Oké. Maar dan moet je net in jezelf gloeien. Nee, wat ik net is een in jezelf gloeien. En dan moet je net in jezelf gloeien. En jij stopt het dan. Hoe? Ik probeer... Ik weet het al, dus het slaat gelijk mijn mouw. Dus ik heb het dat is. Ik heb kennis bereisd. Ik kan niet. Ik zal het geven. Ik zal stop. Ik ga dit doen. Yes. Bekend. Lekker. Ja, ik zal opdrinken. Drink. Ik zal het doen. Zal dit doen. Ja. Nou, ik zal niet. Onprofessionele gezwabbel. Hulpbewuste dame. Ja, dan moet je gewoon in de stroom staan. Dat is moog. Kan je toch ook voor Jezus? Toch voor Jezus? Zwaar.
Nou, Job, Heer Jesus, kan jou vrymaak van jou sonde. Heer Jesus sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat nie verlore gaan, Maar ek het nie nog R1000 nie. Mens het nie geld nodig om dat Heer Jesus met sy lewe verander nie. Heer Jesus sê, al wat ons moet doen is om kom aan jou as afgevaardig gemaak en dan kom maak die Heer Jesus ons nie. Die Bybel sê, as die seun jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Op 'n ander plek sê hy ook, as iemand in Christus sy nuwe skepsel, ou dinge is verby, hy het alles net geword. Maar So, hoe? Wat se weer opnieuw doen? Wil jy verander? Ja, wel zo. Ja, die prijs die jy sonde betaal, bely die sonde vir die Heer Jesus en vertrou hom om jou lewe mee te neem. Hemel aan en jou persoonlik zalig maak. Jesus sê ook, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en van alle ongeregtigheid te reinig. Kan jy my dat help? Ja. Kom ons met saam. Bly ons met die Amen. Dankie vriend. Zeg hier jou. Nou, die Here sê, as iemand begin sy nuwe skepsel, dan is dit vir my gaan. Niet gaan. Jy hoef nie my sonde te doen, John. Jy het jou vrygemaak. Sien vir jou. Nou gaan vertel vir jou vriende van die Here en gemaak na wat jy verkeerd gedoen het. Sê. Heerlijk om vrij te kan wees. Heerlijk om vrij te kan wees. Hey, jy het die papier gegee vir die sielkundige. Nee, ek het die Here uitgekom met my nuwe skepsel gemaak. Lief die Here, prys die Here. Ja, sien vir jou, amen. Sien jou weer alle dag. Dit is heerlijk om vrij te kan wees. Heerlijk om vrij te kan wees. Albert, is jy net dronk, man? Vreselijk, ek kan sien jy is dronk. Nee. Ek het my lewe vir die Here. Ek het my lewe Hy is aan my. Ja, sal we daar weer sien, hè? Here, ek dank U dat U my lewe verander het. Ek vertrou U dat U die werk wat U begin het sal volëindig tot op die dag van U. Amen.